Dan gaan hulle dan kom die mans kom nou laas en maar hulle weet al, hulle sal nou nie instoot en so aan en so nie. Hulle sal nou miskien tussen mekaar maar stoot en so aan, maar hulle sal nie nou voor die dames sal hulle nie instoot nie. So ja, kyk in die Wat is die, jammer om in die rede te val. Wat was die issue met die zoning ding verlede jaar? Okay, kyk, die groot probleem is die dame Lansan. Hulle het sy en haar man het glo 'n probleem met eerwaarde Begbie gehad. Wat hulle die probleem is, dit weet ek nie. Maar hulle het dan omgegaan met 'n brief om nou mense te laat teken dat die ding moet Petition. kom. Maar kyk, die ding is die myns insiens is dit as hulle die plek toemaak, dan kan ek ook nie mense brood en goed gee as hulle kom na my deur toe nie. Want wat die man doen is, hy doen dit maar van sy huis af. En die Dis enigste nie ding asof dit van 'n kerk Nee, en die kerke het ook nie meer die, hoe kan ek sê, they don't have the resources to do that. En baie kerke sluit nou eintlik hulle soup kitchens toe, want hulle kan nie byhou nie. By Lansdowne stasie is daar so ook nou 'n soup kitchen waar hulle mense voer, maar hulle wil dit ook toemaak. Want hulle sê dit veroorsaak nou 'n probleem. Nou as hulle daar moet toemaak en hulle maak hierso toe, St. Philips Kerk hier so by Kenwyn se brug. Hulle het ook elke dag 'n soup kitchen, maar hulle gee nie sop nie, hulle gee tee en brood. So as hulle dit moet toemaak, dan moet jy die geweld en die crime will go up. Want jy kom by die huis en jy het nie kos vir jou kinders nie. Wat gaan jy doen? Jy gaan maar in by Pick n Pay of by Shoprite, dan gaan jy maar steel. So dit help eintlik nou 'n bietjie die crime 'n bietjie af hier so, verstaan?